Hier, kijk wat gebeur met ons buitengeballen. Ek moet een hele industriële gasloof koop. Prijs? 25 plus. Die badkamers en die teels begin op afval. Die pijpe loop, die kieze pijpe loop, want hy vloei. Ons drie, sal daar emmer, kijk wat gebeur. Sien, dit is nou super goed. Dit moet nou reg gemaak word. So ons probeer regtig ons bes met wat ons het. Ja. Om die na die beste van ons vermoe te kan doen. So ons het as bemarkingsvergadering toe oor een technische vergadering gehou en met die beginsig is oorgeleid en toe was die besluit ook maar daar om te sê ons gaan nie help, sal hulle moet inspireer om by baie, baie dankie. Mag jy lekker nie smaak op vir my keel. Nie net ek nie, al hierdie ou mensies, want hulle kan nie sonder julle in hulp van buite in die gemeenskap af. My deur moet oop bly. Baie dankie. My naam is Annetjie Kok en ek is die bestuurder van die SHVF Zeerust Huis in Zeerust vir bejaardes. Ons verskaf 'n 24-uur diens aan die bejaardes om hulle gesondheid, veiligheid, welstand, alles in een te verskaf aan hulle. 80% van ons ou mensies wat hier tans sit, het nie families nie, so hulle het nie versorging nie. Daar is wel wat versorging het, maar die vandagse ekonomiese wêreld is het so moeilik om na die mama en papa te kyk. Die kinders werk, die seun, die dogter, so hulle word in ons hande gelaat om hulle te versorg. Hy mag nie honger gaan slaap nie, hy mag nie koud kry nie en hy moet versorg wees. Skoon, higienies en die toestande wat het is, dit afhangende van persoon tot persoon. Ons het van Alzheimer's, dementia, Parkinson's, diabetes, hartsiektes. Ek het byvoorbeeld 'n paraplee wat mense wat in rolstoele is, wat glad nie bene het nie. So ek kan nie net een uitsonder om te sê oor die dis die toestand waarin ons bejaardes verkeer nie. Ons grootste behoefte is om nou byvoorbeeld die instandhouding van die tehuis te kry waar dit moet wees. Laat dit 'n mooi plek is, want hierdie is nie 'n tehuis nie. Dis hulle huis. Onthou, dis hulle laaste mylpaal wat hulle loop. En ek wil dit maak soos 'n huis. En dan ons volgende groot behoefte is of hulle koste kan gee. Dit is 'n baie, baie groot uitgawe om hulle magies vol te hou, want dit is diabetes, dit is normaal. Van hulle is allergies vir sout, van hulle het is op 'n sagte dieet. So daar moet net aan hulle spesiale kossies voorsien word. So daar moet verskillende spyskaarte na gekyk word. Namens die ou mensies wat nie gaan praat om dankie te sê nie, vir elke persoon wat elke cent, al is het 10 cent of R100 of R1000 bygedraai het, al hierdie goed is vir hulle en hulle is vir ons baie kosbaar, want was het nie vir hulle nie, was ons nie vandag hier nie. Hulle het ons opgevoed, hulle het vir ons waardes en alles geleer wat ons moet leer. Hulle het 'n pad geloop wat ons nog nie allemaal gestap het nie. Hulle ken swaar kry, daar's van hulle wat uit die Tweede Wêreldoorlog uitkom. Hulle kan praat oor goed wat ons nie vandag kan praat nie. So ek sê bitter baie dankie vir een en elkeen.